Ok, bladsy 38, linkerkant. Jou vraag sê, die gegewe figuur toon die vooransig en boansig van die eenvoudige model. Teken 'n isometriese aansig van die model en maak A die laagste punt van die tekening. Right guys, so nou die ding is, onthou, ons grid het nou weggeval. Dit is baie belangrik dat jy jou bord, jou groot liniaal en jou lang driehoek gebruik. Ok, ons werk net in drie rigtings. Hierdie diagonale lyne, 1 en 2 en 90 grade lyn. Ok, so ons kan weet, hier is ons bo-aansig, hier is ons vooraansig. Goed, as ons kyk na ons bo-aansig, kan ons sien hier is 'n gaping in. Ok, so hierdie blokkie op jou vooraansig is enetjie dieper. En hierdie ene is buitekant toe. So, ons gaan begin en ons gaan vir ons 'n konstruksieblok teken. Nou, ons moet kyk hier na die lengte van ons skets. Ok, hy is 60 millimeter en die hoogte is 10, 20, 30, 40. So, hy is 40 millimeter hoog. Goed, so onthou jy kan enige plek op jou liniaal begin tel. So, ons gaan nou lengte 60 millimeter maak. 10, 20, 30, 40, 50, 60. Maak jou konstruksieblok baie lig, want jy wil nie hê hy moet jou skets oordonder nie. Goed, hierdie kant is dan nou 40, want ons werk ook hier op sy breedte daar. 10, 20, 30, 40. Net dubbel seker maak. Goed. Ok, dan gaan ek my lyntjies 40 maal opvat. Nou, ouens, jou groot liniaal guide jou driehoek. Ok, anders gaan jou sketse skeef wees. Maak seker jou papier is reguit. 10, 20, 30, 40. 10, 20, 30, 40. 10, 20, 30, 40. Goed, hy is nou baie lig op my skets, soos jy kan sien. Goed, dan gaan ek hom net daar connect. Nou opskuif. 10, 20, 30, 40, 50, 60. Goed, daar het ek nou vir my konstruksieblokkie. My lengte is 60 millimeter soos daar en my hoogte en my breedte is 40. Onthou, al jou mates word vir jou hier gegee. Goed, so ons gaan nou begin met hierdie voorste blokkie. Omdat hy hier nie op die beginpunt is nie, gaan ek kyk na hierdie mate, so dis 30 millimeter elk, en ek gaan 30 millimeter van hierdie kant af, gaan ek hom begin teken. 10, 20, 30. Ok, dan sien ek, ok, daai 30 millimeter lyntjie, daai net ek, hy kom 10 millimeter op. 10 millimeter op daai kant en die kant, en dan kan ek hom nou sluit. Goed, dan het ek nou hierdie voorste blokkie. Ok, nou waarna ons nou moet kyk, omdat hy ingaan hierso, hierdie lyntjie hierso, daai een, hy gaan nou binnekant toe. Goed, ons kan sien sy hoogte is ook net 10 millimeter. So, ek gaan net van hier af, gaan hy 10 millimeter in, die kant 10 millimeter in, en dan sluit ek hom. Ok, So nou het ek hierdie lyntjie ook gedoen. Nou moet ek hierdie voorste gedeelte doen. Sy maat bly 30 mm. Ok, so, van hier onder af gaan ons hom meet. 10, 20, 30. Selle hier in die bokant. 10, 20, 30. Goed, en as hy daar is, gaan ek hom sluit. Ok, so nou het ek daai voorste trappie daar. Ok, so daai gedeelte is nou gedoen. So my vooransig is min of meer klaar. Nou my volgende gedeelte hierso, ek wil my muur, hier is 'n muur. Ek wil nou net daai muur uitmeet. So jy kan sien daar, hy wys my is 10 mm. So ek gaan nou net hier, hierdie lyntjie. Kyk waar is 10 mm daar. 10 mm daar en sommer hier onder ook. En ek gaan nou net vir my 'n baie ligte konstruksielyn daar intrek en die kant intrek. Goed, want ek wil my muur daar inpas. So hierdie gaan gedeelte van my muur wees. Ok, so nou, ek wil nou hierdie lyntjie, hierdie een hier, wil ek intrek. Hy is 20 mm lang. So, ek gaan nou van hier onder af, gaan ek 20 mm, 10, 20. Sien jy, hy raak daar aan my konstruksielyn, daai 20 mm lyntjie. Daar is hy dan. So ek kan hom die kant toe ook opvat. 10, 20. Ok. So ek gaan hom nie nou daar sluit nie, want hierdie muur van my moet nog gebou word. Maar ek kan aan my onderste een werk, hierdie onderste een, kan ek hom langer maak. Daai is 10, 20, 30, 40, so ek kan hom nog hierso so 10 mm langer maak. Ok, so hierdie onderste ene gaan dan wees 10, 20, 30, om daai een by te tel. Ok, volgende lyntjie wat ek wil doen is hierdie kant, so ons kan kyk, daai is 20 mm plus daai 10, so dit gee vir my 30 mm wat hy ingaan. Ok, ek werk nou heeltemal agter so voor om so hou kop. 10, 20, 30. Sien jy, raak aan my konstruksieblokkie. Ok, so dis eintlik nou maar hoe dit is. So, right, daar het ek daai lyntjie. Nou wil ek hierdie twee lyne van my muur op my vooransig inteken. Maklik nou, ek het klaar vir my konstruksie vir my muur gedoen agter. So ek hoef hom net daar te connect. Ek connect hom daar. Ek kan nou hierdie een toemaak. Ek kan my muur se bokant toemaak. Goed, nou kan jy sien, daai muur is gedoen. Nou, ek kort nog net een iets om hierdie af te sluit, en dit is om hom hier te bind. Daai hoekie, en daai hoekie, dan is my muur geteken. Jy sal nou sien, my liniaal het skeef getrek, maar ek het hier 'n speling van so 1 mm. So ek kan nou gaan, liggies as ek wil, kan ek hierdie konstruksie uitvee. Konstruksielyne kan ek uitvee. Ek hoef nie. Ek kan dit net so los ook. So, net vir die finale produk wys. Goed, en dit is hoe jou finale skets op bladsy 38 lyk.